Ons droom almal van 'n stralende, gloeiende vel. Wat as die regte geheim nie in 'n produk lê nie? Wat as dit sommer in jou nagtelike roetine gevind word? Ontmoet vir Elara, sy het foutlose vel nagejaag en in elke serum en room belê. Haar kas het oorgeloop, maar haar vel het dof, moeg en sommer net hardnekkig gebly. Sy het haar hardnekkige vel geblameer. Elara het haar routine opgeskerp, nog stappe bygevoeg en vroeër wakker geword vir maskers. Sy het minder sosiale uitstappies gedoen, en self minder geslaap. Sy het harder gedruk, vas oortuig dat sy alles reg doen. Toch het die glans ontwijkend geblei. Donker kringe het aangehou en haar gelaat het gespanne gelyk. Een week, oorweldig en heeltemal uitgeput, het Elara bloot in die bed neergestort. Te moeg vir enige ritueel, sy het haar hele routine vir 3 nagte oorgeslaan en net diep geslaap. Tot haar verbasing het haar vel 'n natuurlike helderheid ontwikkel. Donker kringe het verdwyn, haar gelaat het merkwaardig uitgerus gelyk. Geen produkte nie, toch het haar vel heeltemal verander. Elara het besef sy baklei nie teen haar vel nie, maar teen haar liggaam se fundamentele behoefte aan rus. Haar soeke na eksterne oplossings het slaap oorskadu, daardie kragtige interne herstelmeganisme. Die regte skoonheidsbehandeling was nie in 'n bottel nie, dit was om haar liggaam te laat genees. Soms is die oplossing nie om meer te doen nie, maar bloot om te rus. Prioritiseer jou slaap, nie net vir energie nie, maar vir jou vel se ware gloed. Laat jou liggaam sy magie doen, omhels skoonheid slaap, ontsluit natuurlike glans. Teken in op Afrikaans Repo vir meer insigte.